Goed, kom ons begin met hoofstuk 6, eenheid 2 en dit sal wees op bladsy 124. Nou, die volgende: uitbreiding en vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings. Die verwydering van hakies. Nou moet ons onthou dat hakies beteken eintlik maal. So dit beteken dat ons 2 gaan met maal met wat ook al in ons hakkie staan. En wat in ons hakkie staan is A plus B. Nou sien dit as 'n dolfyn wat spring. 2 maal met A en 2 maal met B. En ons moenie vergeet van ons plusteken wat daar staan nie. So, wat gaan gebeur? Ek gaan sê 2A in hakkies maal met A plus B. Wanneer ons 'n uitdrukking vereenvoudig, moet die antwoord geen hakies hê nie. So ons moet van die hakies ontslae raak, né? En hoe doen ons dit? Ek het nou net gesê, dink aan 'n dolfyn. Ons is nou hier besig. Dink aan 'n dolfyn wat spring. So my 2A gaan met maal met my A en my 2 gaan met maal met A plus my 2 wat moet maal met my B. 2 met elke term in die hakkie maal, ons het nou net gesê, en my hakkies val weg, ons het ook dit gesê. Hier so self vereenvoudig minus 4 in hakkies x minus y. So ons weet minus 4 gaan maal met x en my minus 4 gaan maal met minus y. So skryf die probleem neer. Altyd skryf my asseblief die vraag wat hulle vir jou gevra het weer op jou papier. Vermenigvuldig dan met die terme in hakkies. So met ander woorde, ek gaan sê 4x maal x, want ons weet hakkies beteken maal hierbo. So minus 4 maal met x en dit gee vir my 4x. En dan minus 4 maal met minus y wat vir my positief y gaan gee. So, ons kyk gou vinnig hoe ek dit hierso gedoen het. So, my hakkies, ek wil sommer hom nou hierbo hou dat julle sien. Ek het gaan sê bo, minus 4 maal x gee vir my minus 4x, want 'n minus maal positief gee vir my negatief. En dan minus 4 maal met negatief y, ons is nog steeds hierbo, gee vir my positief 4y, want 'n negatief maal met 'n negatief gee vir my positief. Nou, hoe ek het hierso neergeskryf het, hierdie is nie 'n gedeel deur nie, dit is maar net om vir jou te gewys het wat se term is wat se term. So minus 4 maal met x gee vir my minus 4x. En toe skryf ek sommer my minus en my minus daar, maar ons weet daar is 'n positief, soos wat julle hier onder kan sien. So dit is minus 4x positief y. Ek wil net hier so backspace, dat julle presies kan sien. En dis my finale antwoord. Toe kom is dit my finale antwoord. Ons kan nie bytel nie, ons kan nie minus van mekaar af nie, want hulle lyk nie dieselfde nie. Hier is my veranderlike x en hier is my veranderlike y. Hier het ons appels en hier het ons piesangs. En ons kry nie appels, piesangs nie, ons kry net appels en piesangs. So hulle kan nie by mekaar wees nie. Nou moet julle vir my asseblief aktiwiteit 1 voltooi. Kom ek voltooi sommer 'n nommer saam met julle. So, aktiwiteit 1, ons kyk gou vinnig hierso, aktiwiteit 1 op bladsy 125, nommer 1, 3, 5, 7, 9, 11 en 13. Goed. Ek sal nommer 1 sommer saam met julle doen en nog 'n nommer wat nie deel is van julle huiswerk nie. So kom ons kyk gou vinnig na nommer 1. Nommer 1 sê vir my 3x plus y. So kom ons kyk, wat moet my 3 doen? Ons weet my 3 moet maal met my x en my 3 moet maal met my y. So met ander woorde 3x, want dit is wat 3 maal met x my gee. Ons moenie vergeet van ons plusteken nie. En wat is 3 maal met y? Dit gee vir my 3y. Kan hulle by mekaar getel word? Nee, hulle kan nie by mekaar getel word nie, want hulle is nie gelyksoortig nie. So hierdie is my finale antwoord. Kom ek doen sommer 'n moeiliker sommetjie met julle. Ek het gesien julle hoef nie 14 te doen nie. So kom ons doen sommer 14. Hier het ons 6 in hakies x plus y maak die sluit minus 4x minus y. Nou ek gaan sommer verskillende kleure gebruik vir die verskillende terme. Die eerste een gebruik ons sommer groen. So ons weet 6 met maal met my x en 6 met maal met my y. So 6 maal met x gee vir my wat? 6x. En 6 maal met my y gee vir my wat? 6y. Kom ons beweeg gou vinnig na die volgende ouetjie toe. So my volgende, ons skryf daai, ja, ons beweeg sommer, ons maak hom blou. Nou, minus 4, ons moet hierdie hele ouetjie in gedagte neem. Minus 4 maal met x gee vir my minus 4x. Nou, minus 4 maal, want dit is wat my hakkie beteken, minus y. 'n Minus en 'n minus gee vir my 'n positief. So met ander woorde, minus 4 maal met minus y gee vir my positief 4y. Nou moet ons kyk, het ons gelyksoortige terme? Kom ons kyk gou vinnig. Hier het ons 'n 6x, ons kyk gou of ons nog 'n x het. Yes, hierso, 'n minus 4x. So, kom ons kyk gou vinnig. 6x minus 4x is gelyk aan 2x. Perfect. Beweeg gou vinnig aan na die volgende ouetjie. Nou kyk ons na ons y veranderlikes. Hierso sien ons het 'n plus 6y en 'n plus 4y. So 6y, want hulle het dieselfde veranderlike, plus 4y gee vir my 10y. Nou kan ons net die ouetjies gaan neerskryf. So ek doen dit so stap sodat julle presies kan sien hoe ek by my antwoord uitkom. So as ons hom moet gaan neerskryf, is dit 2x plus 10y, want hier staan eintlik 'n positief voor hom. So 10y. So dit is my antwoord. Hy kan nie verder vereenvoudig nie, want hulle veranderlikes is nie dieselfde nie. So dit is hoe jy jou antwoord gaan neerskryf.